Môre geliefde, welkom op hierdie baie nat donderdagoggend. Die woord vanoggend alarm maak. Die woord wagter. In ons teks vind ons in Esegiel 33. Maar as die wag die swaard sien kom, en hy blaas nie die ramshoring nie, en die volk word nie gewaarsku nie, en 'n swaard kom en neem 'n persoon uit hulle weg, is hy dan oor sy sondeskuld weggeneem? Sy bloed sal ek egter van die hand van die wag eis. Die kerk is die wagter. Die kerk is die wag. Die kerk is die een wat die swaard sien kom. Bly die kerk stil? Maak die kerk geraas? Blaas die kerk die ramshoring? As hy dit nie doen nie, het hy nie respek vir God of die mens nie. Want die vyand soek na 'n prooi om te verlei en te verslind. Geweld. En kom ek lees dit vir jou. Wetteloosheid, onsedelikheid, openlike korrupsie is oral vandag rondom ons te sien. Bly ons daaroor stil? Ons is die wagte. Ons mag nie stil bly nie. Ons moet die trompette blaas. Ons moet die mense waarsku teen die naderende gevaar. Die bose veroorsaak veral oproer en ons doen niks daaraan nie. Ons sê niks daaroor nie. Wat moet ons doen vir die duiwel om veld te wen, geliefde? Weet jy wat? Jy hoef niks te doen nie. Dan wen hy veld. Ons moet ons sê begin sê. Ons moet die sonde by die naam begin noem. Ons moet opstaan vir die wat vertrap word, wat onskuldig is, vir ons jong mense, kwesbare mense. Ons moet die waarheid vertel, ons moet die wêreld vertel dat Jesus Christus, die Seun van God, die Heilige, die regverdige is, wat sonde nie duld nie. Wanneer 'n land God met sy hele hart begin bely, sal daar 'n herlewing plaasvind. Sal die ramshoring geblaas word. Sal die wag sy werk doen. Laat ons skyn vir Jesus met 'n helder glans, skitter soos die sterre aan die hemeltrans. In die donker wêreld skyn dan skyn, jy in jou klein hoekie en ek in my. Laat ons skyn vir Jesus waar ons gaan of kom. As ons lig verduister, rig die oog op hom. Uit die hemel sien hy op ons neer. Laat ons skyn vir Jesus, slegs tot sy eer. Here Jesus, help my om nie stil te bly nie, maar om alarm te maak en te waarsku. Amen. Mag jy saam met my 'n lieflike dag hê.